Nee, hy het daarin so 5 trappe. Hy het 'n hele deur wat. Hey, hulle kom al my onder voel hier by my. Ek soek vir Rian 2 cheeseburgers, junior cheeseburgers. Nee, die burgers. Right. En 'n medium chips? Ja, en maak het sommer 'n strawberry shake. Ja. Wat gaan dit my kos? Nee, ek wil nie 'n meal. Ek wil nie 'n meal. Ek vat 'n meal. Ek kan check se meal. Okay, kom ons maak 'n meal. Ons vat 'n meal. Daai meal.